Volgende op Skemergrond. Sy kom net haar kamer uit nie. Dinge lyk nie goed nie, Dominee. Ek het gedink dit gaan beter gaan, maar sy is besig om agteruit te gaan. Ek voel regtig sorry vir jou tannie. Ek wou nie die storie nie, man. Jou top het opgemos. Hy het mos betaal vir sy foute. En dis nie jou plek om te oordeel nie. Ek was ge-worried oor Christine se safety. Dr. Maarman het obsessive behavior display, manic amper. Dit is 'n blaatante leuen. Jammer dat ek jou nie teen jou pa beskerm het. Ek moes maar beter geweet het met hy vullis. Dis wat ek nie verstaan nie. Moeks het geweet wat hy is. Ek wil by Christine Goose en wie ewe nog gemis is, hy sal seer maak, kry eventually wat hulle deserve. Moenie te veel in hulle personal lives krap nie. Hy is die een wat my seduce het. Hy's 'n dokter. Hy het sy position van authority misbruik. Ek is Patty se broer. Sy is besig om 'n skaapkop skoon te skraap met die vleismes. Ek kan nie help om te wonder of die prys hierdie keer heeltemal te hoog was nie. Ek weet wat mamma gaan sê. Ek het hom seer gemaak. En die feit dat jy dit besef, sal dit jou nederig maak as jy hom vra om jou te vergewe en terug te vat. Jy dink nie hy raak te involved in die ou se personal lives nie. Nee. Want ek wil net hê hy moet op homself fokus. Mamma het voorgestel dat ek aanhou beklei en aanhou aan sy deur klop. Nee, Wayne is 'n man wat sy hart op sy mou dra. Mans is so sensitief. Ek offer vir hom 'n lifeline. Mense sou dink hy sou dit met beide hande gryp. Damn, jy's koud en merciless.